Bekende klise sê sien is glo. Maar ons weet dis nie hoe geloof werk nie. Hebreërs 11 vers 1 sê, wat is geloof dan? Dis 'n vaste versekering dat die dinge waarna ons uitsien inderdaad sal gebeur. Dit is die bewys dat God die dinge wat ons nog nie kan sien nie, waar sal maak. In 2 Konings 6 lees ons dat die koning van Aram 'n groot leermag gestuur het net om die profeet Elisa te vang. Hy het troepe, perde en strydwaans gestuur om die profeet te vang. En toe Elisa se dienskneg die magdom van troepe sien, was hy so bang. Hoor wat sê hierdie dienskneg in 2 Konings 6:15 vir Elisa. Hy het ingestorm en bang uitgeroep: "Ag tog meneer, wat gaan ons nou doen?" Het jy al ooit so gevoel? Gesê, ag tog Here, wat gaan ons nou doen? Ek het al 'n paar keer in my lewe so gevoel en gesê, ag tog Here, wat gaan ek nou doen? Maar hoor Elisa se respons. Elisa het geantwoord: moenie bekommerd wees omdat hulle so baie is nie. Die aan ons kant is baie meer as hulle soldate. Elisa bid toe: Here, maak asseblief sy oë oop sodat hy ook kan sien wat ek sien. Skielik het die dienskneg gesien die heuwels rondom Elisa is vol perde en strydwaans van vuur. Elisa het gesien dit wat nie met die fisiese oë gesien kan word nie. Hy het gesien en gebid dat sy dienskneg dit ook sou sien. En wat die dienskneg toe sien is 'n hemelse vuur van perde en strydwaans. Liewe vrou, wanneer jy nie weet wat om te doen nie, sien met jou geestelike oë. Sien dat die wat aan jou kant is soveel meer is as wat teen jou is. As jy voel dat jy op die oomblik nie weet wat om te doen nie, sien die oorwinning wat God vir jou wil gee. Sien dat hy wat in jou is groter as hy wat in die wêreld is. Sien en glo dat hy alles ten goeie sal laat meewerk. Dat God die dinge wat jy nog nie kan sien nie, sal waarmaak. Dit is wat geloof is, om met jou geestelike oë te kan sien. My gebed is vandag vir elkeen van ons, dat ons deur geloof sal lewe, dat ons Hemelse Vader in die naam van Jesus ons oë, ons geestelike oë sal oopmaak, sodat ons kan sien wat God wil hê ons in geloof moet sien. Kom ons kyk met ons geloofsoë en loop so in oorwinning in. Tot ons weer gesels.